Ons is vanoggend baie dankbaar dat ons die voorreg het om stil te word rondom die woord. Dankie Here dat U 'n goeie God is, 'n God van genade en ontferming en liefde en baie geduld en baie wysheid, en ons wil dit alles by U kom vra. Ons wil vra ook Here dat U vanoggend ook 'n wonderwerk sal doen en ons oë sal oopmaak, omdat ons so gewoond geraak het om net te sien wat ons sien en om net te hoor wat ons hoor en U mis te kyk en U mis te sien. Doen vir ons die wonderwerk, Here, dat die woord 'n woord van krag en lewe sal wees. Ons wil dit graag vra in die naam van Christus, die Here, die enigste naam wat ons ken deur wie daar redding is, in U naam, Jesus. Amen. Geliefdes, is 'n voorreg om saam met julle uit die Here se woord vanoggend te reis. Ons staan stil by gedeelte uit Matteus hoofstuk 8. Matteus hoofstuk 8. Wanneer die woord gebruik word buite die boks, dan het ons al klare verwagting wat dit beteken. As ons hoor iemand is buite die boks, dan beteken dit ten minste hulle konformeer nie, hulle pas nie so lekker in nie, hulle doen dinge anderster. Wanneer ons die woord verrassing hoor, dan weet ons ook al goed in Afrikaans wat dit beteken, dan beteken dit in dieselfde asem amper so iets soos buite die boks, ons gaan nou, as iemand ons verras, iets leer, iets agterkom wat ons nie verwag het nie. Dit gaan net gewoon anderster wees. Jy sal verras word as iemand buite die normale optree en sovoorts. Wanneer ek praat oor geloof en ek praat oor groot geloof, dan het ons 'n idee, baie van ons in ons koppe, hoe dit werk. Ons het 'n idee, iemand met groot geloof is soos tannie so en so, of oom so en so, of hierdie Bybelfiguur of daai Bybelfiguur. En ons gaan gewoonlik dan nou nie groot geloof ook assosieer met iemand wat so ver as moontlik van Jesus af wil wegbly nie. Maar hier is die ding, ons teks vanoggend in Matteus 8 wil juis buite die boks verrassend met groot geloof werk, en dit gaan juis oor iemand wat wou gehad het, Jesus moet so ver as moontlik van hom af wegbly. Meeste persone, wanneer hulle oor groot geloof praat, wil hê, Jesus moet so naby as moontlik aan hulle wees. Ons identifiseer geloof met mense wat op Jesus hake loop, so naby aan hom loop, dat die stof van sy voete op hulle val. Ons verwag nie groot gelowiges as ouens wat juis wil hê Jesus moet ver van hulle af wegbly nie. En daarom hoop ek en glo ek dat die Here se woord vanoggend ons sal verras. Ons word so gewoond daaraan om God op sekere maniere te hoor, te sien, te verstaan, dat hy ons nie meer kan verras nie. Kom ons lees hierdie aangrypende teks, Matteus hoofstuk 8 vanaf vers 5. Ons sou ook, dis terloopse teks wat ook voorkom in Markus en ook in die Johannes evangelie. Dit is dus 'n verhaal wat so belangrik is dat drie van die vier evangelies gemeen het om dit vir ons te vertel. En gewoonlik is die Johannes evangelie, die van julle wat die Bybel goed ken en ek hoop is almal, sal weet dat die Johannes evangelie het eintlik net 7 wonderwerke. Tegniese 8ste ene daar in hoofstuk 21, maar Johannes het net 7 wonderwerke van Jesus. Hierso Matteus 8 wat ons nou lees en 9 het meer wonderwerke as die hele Johannes evangelie. En Johannes het goed gedink om ook hierdie storie te vertel. So dit bly vir ons 'n baie interessante verhaal. Dis 'n evangelie verhaal wat al die evangelies wil hê eintlik op jou radarskerm moet wees. Dit is buite die boks, dis verrassend, dis groot geloof en dis iemand wat Jesus nie eintlik naby hom wil hê nie. Kom ons lees vers 5. Nadat Jesus in Kapernaum aangekom het, het 'n offisier, letterlik 'n centurion, ek gaan maar soos wat die teks vorder, jy hou jou Bybel by jou, ek sien baie veel het nie Bybels nie, onthou toch om jou Bybel saam te bring, is 'n wapen, en ek hoop julle volg, want ek lê die skrif uit, so in toekoms bring maar die Bybel saam, is 'n goeie ding, so hoe mense die woord leer ken, of sit hom op jou selfoon, want ons lê die skrif saam met mekaar uit.
nadat Jesus in Kapernaum, nou, julle sal onthou in Matteus 9, Kapernaum is Jesus se tuisdorp. Die belangrikste enkele plek wat jy ooit in Israel kan besoek is Kapernaum. Jesus het vir 3 jaar daar gebly. Nadat hy in Kapernaum aangekom het, het 'n offisier, hy word in Grieks 'n centurion genoem. 'N hoofman oor 100, ons bly in naby centurion. Dit is letterlik 'n Romeinse offisier wat die rang gehad het om oor 100 soldate die bevel te voer. Nadat offisier by hom, het offisier kom hulp vra en gesê, Here, my slaaf lê by my huis verlam en hy verduur baie pyn. As jy nou die Bybel ken en jy sal Lukas se weergawe lees, dan gaan Lukas vir jou vertel, eintlik het die offisier nie direk na Jesus toe gegaan nie. Matteus het net daai stukkie uitgelaat. Hy het vir die Joodse godsdienstiges het gehoor dat hierdie offisier se slaaf siek is. Nou moet jy een ding weet, Jode en Romeine haat mekaar, lyk vir my soos wit en swart mekaar deesdae in Suid-Afrika haat. Ek weet nie, want rasisme is net buite beheer en almal haat almal. En wit mense vertel rassistiese grappies oor swart mense en swart mense wil wit mense se grond vat en so gaan dit. Maar so die Romeine en die Jode mekaar gehad, hulle het mekaar nie gelike nie. Hulle het nie op Facebook likes gehad te mekaar nie. Hulle het mekaar aanvallou. As jy die wêreld ken, Kapernaum lê teen die see van Galilea noordwes en reg langs die see van Galilea, daar so straat opgegaan, 'n groot handelsroete. Dis soos die R21 was die straat die Via Egnatia, letterlik in Latijn, die straat langs die see, al die pad van Jerusalem af noord gegaan tot in Syrië, tot in Damaskus. En oorals by dorpies het die Romeine tolhekke opgesit, soos wat ons hier by R21 ook het, moes jy belasting betaal. Verskil, hulle het, as jy nie belasting betaal het nie, die Romeinse soldate jou kom reg sien, het hulle jou kom afstof, en dan was jy so afgestof, dat jy nooit weer opgestof was, en dan is jy klaar, as hulle vir jou beet gehad het. So daar was by Kapernaum, 'n tolhek, of 'n tolhuis, en die belasting was 'n bietjie hoër as wat ons betaal. Ons het nou al hierdie betogingkies en ek sien baie ouens het nou nie daai dingetjies op hulle kar nie. Maar die geld wat die Romeine jou gevra het as jy in Kapernaum uitgaan, was 25% ongeveer op die waarde van alles wat jy by jou het. So as jy 100 visse gevang het in die see van Galilea, vat die Romeine 25. En as jy dit nie gee nie, verduidelik hulle vir jou tot jy dit gee. En dan gee jy dit, volgende keer met knoppe en de gebreekte arm, soos voor verduidelik hulle jou. So die centurion maak seker dat die Romeine se belange by Kapernaum beskerm word. So ons weet onmiddellik, Kapernaum, die klein dorpie, het Jode, en dan hierdie gehate Romeine wat net buiten die dorp bly. En nou hoor ons hoor een bietjie by Lukas en by Markus, dat die ou wat aan wie daai tolhuisie behoort het, ek wonder wie van julle kan onthou, wat was sy naam? Daar is 'n ou wat daar was, wat Jesus geroep het, volg my. Onthou julle? Ja, Levi, ne? Levi. Jesus het op 'n dag daar by sy huisie gestop, sê Jesus, ek betaal nie vandag belasting nie, vandag het God regstellende aksie op jou, volg my. So God vat jou lewe, God vat nie 10% nie. Of soos meeste Christene gee, ek kom agter, hulle sê meeste Christene gee so tussen 1 en 2% van die geld vir die Here. En ek dink mens nie is 'n tiende gee nie, dan steel jy by die Here. Maar dis 'n ander storie. Maar Jesus het nie vir Levi gesê, ek gaan betaal nie. Hy sê, God lê beslag op jou lewe. Nie op jou plaas nie, nie op jou vis nie, op jou lewe. Volg my. En toe volg hy Jesus. Nou is Jesus naby daai, dis nou hierdie Romeinse offisier wat siek is. Sy slaaf wat siek is. En hy's egter 'n goeie ou. Want ons hoor, hy volgens Lukas het hy vir die Jode sinagoge gebou. Nou die van julle ouens wat al in Kapernaum was, weet daai mense kan vandag daai vloer van daai sinagoge nog steeds sien wat hy gebou het. So dis vandag nog vir jou besigtiging daar. En nou is hy slaaf siek en nou vra die Jode wat Jesus, die Joodse godsdienstige leiers hou ook nie van Jesus nie. Want hy is te radikaal. Nou vra hulle volgens Lukas, Jesus gemaak net sy slaaf gesond dat hy kan sien die Jode is ook daarom oulike ouens. Nou vertel Matteus vir ons terug na Matteus toe.
'n boodskapper kom na hierdie ou toe. En sê vra vir Jesus. Dan sê Jesus, ek sal hom kom gesond maak. Vers 8, maar die offisier sê, Here, ek is nie werd dat jy my huis inkom nie. Dis die eerste ou in die hele Bybel wat vir God sê, moet asseblief nie na my huis toe kom nie. Het jy al ooit so iets gelees? Het jy al ooit van iemand gehoor wat sê, God, bly net van my al weg? Here, u kan nie na my toe kom nie. Meeste mense wil hê die Here moet by hulle wees. Nou ek het daarom al gehoor as ek na die meeste ouens se gebede luister wat hulle by etes bid, dat hulle eintlik vir die Here vra verlaat die kamer, né? Nee, Here gaan wees met die minder bevoorregtes. Ons gaan nou styk eet wees met die minder bevoorregtes. So, hoor nou net weer hoeveel ouens bid dit vanmiddag. Wees met die minder bevoorregtes. So bedoelende Here, ja, gaan ek weet nie, ek weet ook nooit wat met God moet hulle doen nie. Hy moet net met hulle wees. So moenie vir hulle vleis gee nie, wees net met hulle. Maar ons laat altyd die Here die kamer verlaat, as baie mense bid. Maar hierdie ou, hy wil nie God in sy huis hê nie. En hy sê, Here, ek is nie werd nie, maar luister mooi hoekom nie. Vers 8, Here, ek is nie werd dat jy onder my dak inkom nie. Ek het 'n vermoede, jy gaan nie aanpas nie, jy is te groot. Here, jy is so groot, jy die hele heelal gemaak. En God gaan nie my huis kan aanpas nie, jy is te groot. So Here moenie kom nie. Jy gaan dalk my huis se dak breek of wat, ek weet nie, maar Here moenie kom nie. Dis 'n skok. Dis hoekom die evangelies wil hê ons moet hierdie teks lees. Dit wil ons 'n bietjie sê, dink 'n bietjie anderster oor die Here as wat jy tot nou toe gedink het. Hou 'n bietjie op om jou stereotypes oor hoe geloof en groot en klein geloof werk op God af te druk, want God is anderster. Partykeer hoef God nie eens naby jou te wees by wyse van spreek nie. O God is altyd naby. Maar sien net die prentjie. Here, u hoef nie Jesus, u hoef nie my huis in te kom nie. Here, u is eintlik te groot, u is te heilig om in 'n Romeinse offisier se huis te kom. Sê net 'n woord en my slaaf sal gesond word. Here, net 'n woord van u is genoeg. Sjoe. Ek is ook 'n mens wat onder gesag staan, vers 9. En ek het soldate onder my. Vir een sê ek gaan daarheen en hy gaan en vir ander een kom en hy kom en vir my slaaf doen dit en hy doen dit. Ek weet hoe gesag werk. Here, ek weet ouens spring as die offisier sy vingers klap. Die van ons wat in die weermag is of was, weet hoe werk dissipline. Jy klap met jou vinger en daai ouens moet jou salueer en hulle moet spring. En dan is Jesus skoon gebou. Vers 10. Dis met die mooiste. Die Griekse woord wat daar gebruik word, hy is uit asem van verrassing amper. Hy kan dit nie glo nie, hy het nog nooit so iets gehoor nie. Want almal wil 'n stukkie van Jesus hê. Die een vrou wil aan sy soem raak, die ander mense druk teen hom, die ander ouens wil hom by hulle hê. Jesus moet vlug om van die mense af weg te kom, onthou julle. Meeste van die tyd hardloop Jesus as te ware vir sy lewe. Om van mense al weg te kom. Daar in Johannes 6, as hy die brood vermeerder, dan wil hulle hom koning maak sommer. Nee, hulle wil nie net om hê nie, hulle wil sommer van die broodkoning van Galilea maak, dan hoef hulle nooit weer brood te koop nie, as jy die teks lees. Dis wat hulle wil doen. Hulle wil hom as die nuwe Moses kroon. En dan vlug Jesus. Hy moet letterlik hardloop om van die mense al weg te kom. Markus vertel hoe Jesus onttrek van die mense. Almal soek 'n stukkie van Jesus. En die groot gelowiges lyk vir my die meeste van hom vandag ook. As jy hoor van 'n groot gelowige, dan het hulle baie van Jesus en hulle gebede word verhoor. En die groot gelowiges, ons het sulke stereotypes. Maar hierdie ou is buite die boks, verrassend anders. Hy sê, Here, ek weet iets van u wat ander mense nie weet nie. U is so groot. Dat Here, ek hoef u nie in my boksie te hê nie. En dit beteken prakties, hoef nie eens in my huis te kom nie. So Here, asseblief, gaan aan met wat u doen. Moenie in my huis kom nie. Praat net en dis reg. En dan is Jesus, dan sê hy die mooiste woorde ooit, vers 10. Dit verseker ek julle. Nou vriende, elke keer wanneer Jesus hierdie woorde gebruik, net Jesus gebruik, dit is 'n baie vaste Griekse uitdrukking. En is net op Jesus se lippe. Ons weet van geen ander rabbi nie, ons weet van geen Joodse geleerde in daai tyd wat hierdie woorde gebruik het nie. En letterlik sê Jesus, as jy dit letterlik vertaal, amen. En partykeer sê dit dubbel, amen, amen, ek sê vir julle. Voorwaar, ek sê vir julle, die ou vertaling het gehad.
En ons het al vir mekaar gesê, die ons wat die Bybel ken, dit is soos 'n nuusflits, dit is soos CNN wat sê, breaking news. Die oomblik as Jesus hierdie woorde gebruik, kan sê, stop, stop, stop. Stop, sit af die klok, sit af jou selfoon, sit af jou gedagtes wat dwaal, hier's 'n leer oomblik, hier's God wil baie spesiaal met jou praat, God wil vir jou iets leer. En dan sê Jesus, let op, nog nooit het ek in Israel by iemand so groot geloof teengekom nie. En raai wat, Jesus het al 'n paar groot gelowiges deur die eeue gesien. Hy het gesien hoe Moses, mense deur die Rooi See vat, hy was daar, as God. Hy was daar toe Abraham in Genesis 18 die Godse arm as te ware afgebid het tot 10. Hy was daar toe Simpson die pilare omgetrek het. Hy was daar toe Elia gebid het en dit nie gereën het nie. En hy was daar in 1 Konings 18 by die Baal profete toe Elia 450 profete uitgehaal het. Jesus het al groot geloof gesien. Hy sê in Israel tot op hierdie oomblik reg deur die geskiedenis het nog niemand sulke groot geloof gehad nie. Nog niemand het vir God gesê, Here, U is te groot om in my huis te kom. Praat net van 'n afstand af en is reg. Verstaan jy hoekom is hierdie storie in die Bybel? Verstaan jy hoekom jy dit vanoggend hoor en ek? Want Jesus sê, ek het nie 'n gietvorm nie. Ek het nie die Engelse woord, 'n mold, waarin ek mense giet en dan moet almal aan hierdie vorm oplewe nie. Ek het nie 'n standaard idee van hoe lyk groot geloof nie. Ek het ook nie 'n plan oor hoe julle moet wees nie. Ek maak julle nie soos bliksoldaatjies en dan marseer julle Sondag na Sondag die kerk in en die kerk uit en lees julle Bybel en bid elke dag en dit gee julle krag nie, want dit gaan dalk nie. Maar julle moet God in julle eie lewe raakloop waar hy julle wil ontmoet. God kan agter die skorrelgoed in 2 Konings 5 'n jong meisietjie gebruik om vir 'n Naaman van die Here na die Here toe te rig. God kan 'n centurion wat eintlik niks met godsdienst te doen het nie, gebruik om in een oomblik van 'n afstand af iets van God raak te sien wat die hemel en die aarde skuif. God kan in Matteus 15, net 'n paar hoofstukke verder, kan 'n Kanaanitiese vrou gebruik, wat ook buite die boks is, wat voor Jesus neerval en sê, Here, ek sal die krummels van die tafel af eet, gaan net voort met die werk, gee net vir my die krummels. En dan is Jesus weer 'n keer verwonderd. So die vraag wat na jou en my toe kom volgend, wat wil die teks met ons maak? Dit wil vra hoe buite die boks is jou geloof, of hoe stereotyp is jou geloof? Glooi jy maar op dieselfde roete aan? Is jou geloof so opwindend, partykeer soos myne? Ek het dit al baie bely. Partykeer is my gebede so opwindend, dat ek myself in die slaap bid. Ek bedoel, ek weet nie wat die engele daarvan moet dink nie, maar ek kan dink, as dit so vervelig gaan, dat ek selfs in die erediens kan slaap, dat my gedagtes op 1000 plekke kan wees, nou wil God sê, ek wil jou gebruik. Om 'n slag so groot oor my te dink, dat jy by wyse van Spreuke vir my moet sê, Here, gaan aan met waarmee u besig is. Here, u is so groot, u kan eintlik nie eens in my huis inpas nie. Maar praat net 'n woord, Here. Ek vertrou u vir hierdie deurbraak, ek vertrou u daarvoor, ek bid hiervoor, Here, maar sê net 'n woord en dit sal reg wees. Want ek wil ook graag so getuigskrif hê. So geloof het ek nog nooit gesien nie. En is die onwaarskynlikste ou denkbaar as 'n Romein, een van die gehate Romeine, wat net vir geld leef en vir hulle self leef, net agter hulle self aan hardloop. Hierdie ou breek hemel en aarde. En God het dit goed gedink dat hierdie storie so belangrik is, dat dit in 3 evangelies is. Sodat jy en ek dit nie net in stereo sal hoor nie, maar trippel sal hoor. Dat God graag verras wil word. Dat hy by geleentheid iets wil hoor soos, Here, moenie eens nader aan my kom nie, het is goed genoeg. Here, ek weet hy's besig, Here, maar ek vat hy net op die woord daarvoor. En dan skuif die hemel en die aarde. Dit verseker ek julle. By niemand het ek so geloof gekry nie. Ek sê vir julle, vers 11, baie sal van die ooste en die weste afkom, en saam met Abraham, Isak en Jakob aan die tafel gaan sit vir die koninkryk, in die koninkryk in die hemel, die mense vir wie dit bedoel is, sal in die diepste duisternis gegooi word en hulle sal op hulle tande kners. Julle godsdienst maak julle stok doof
en ziende blind vir God, sê Jesus. Julle praat Godtaal, maar julle lewe wys niks. Julle is so godsdienstig, julle stik daarvan, sê hy vir die godsdienstig is. En julle sal eendag by God se deur kom en hy sal sê, ken julle nie. Ek ken julle nie. Matteus 7 ook. Die woorde van Matteus 7 ook. Ek ken julle nie. Ek ken julle nie. Maar as hierdie mense wat in hierdie verrassende oomblikke, die onwaarskynlike mense, die randfigure, die kananitiese vrou, die gehate Romein, die doodgewone kindjie wat in skottelgoed was, dis hierdie doodgewone mense wat die beste uit God uithaal. So my vraag is aan myself en aan jou. Hoe buite die boks? Hoe verrassend? Hoe uitdagend is my geloof? Nie vir myself nie, vir God bedoel ek. Wat sal God oor my geloof vanoggend sê? Sal hy sê, ja wel, jou geloof is opwindend dat jy jouself aan die slaap glo. So wat help dit? Of sal God sê, so iets het ek nog nooit gesien nie. So iets het ek nog nooit gesien nie. Nie in Israel nie. Toe kry die nie Jood, die Heiden, die Romein, die grootste getuigskrif ooit by Jesus oor geloof. Die grootste gelowige wat Jesus ooit mee op aarde te doen gehad het. Ons het hom pas ontmoet. En hy het aan geen van die kriteria voldoen van een van ons nie. Ons sal hom een dag in die hemel raakloop. Maar kom ons sorg, laat ons nie die woorde van Jesus in vers 12 waarmaak. Dat ons godsdiens ons aan die slaap sal sit en ons harte koud en hard sal maak en dat ons lewens so voorspelbaar is nie. En dan is die punt as jy vra nou wat moet jy gaan doen? Nee, hier is nie een resept in hierdie tekst nie. Daar is nie drie stappe gaan doen dit nie. Daar is nie, want daar is nie sulke stappe nie, maar dit gaan oor 'n verhouding waar ek sê, God, U is al groter en groter. Al gaan my slaaf dood, al brand my land. Here, ek is bereid om U op U woord te vat dat U die groot is en ek sal vir U glo, Here. Hierdie klein oukie sal vir U glo totdat U verhoor. En totdat hy sê, dit verseker ek julle. Ek het nog nie so geloof in Pretoria gesien nie. Ek het nog nie so geloof in die NG Kerk gesien nie. Ek het nog nie so geloof in PVR gesien nie. Dit is die aspirasie waartoe hierdie tekst my roep. Mag die Here gee, dat hierdie woord, een woord van lewe in jou lewe sal wees. Dat hierdie tekst jou nie vir een oomblik sal uitlos nie. Dat jy die rapport vandag sal los en met Matteus sal besig wees. Dat jy kyk net sal los en dat hierdie tekst, vanavond as jy slaap in jou drome, jou sal achtervolg. Dat die Here se woord hierdie week in jou hart geskryf sal word. Totdat jy sê, Here, wees ek, klein mensie, dat jy deur die Gees so met my besig is. Want God soek 'n nuwe held in Pretoria, iemand oor wie hy kan uitroep. Sulke geloof het ek in Suid-Afrika nog nooit gesien nie. Amen. Here, dankie vir hierdie tekst, dankie dat dit met my werk, dat dit my gal werk, en my lewer, en my voete, en my hart, en my kop. Dankie dat dit my onrustig maak. Gee, Here, dat ek nie by die kerk rus, en dink aan ander goed sal uitstap nie, maar dat die Gees met my sal karm, totdat ek, Here, by die Romeinse offisier sal plek kry. Here, totdat ek ook die waagmoed sal hê om te sê, hoe groot is U? Here, dat ek self die moed sal hê om te sê, Here, ag, U hoef nie eens in my huis te kom nie. Here, U is te groot om in te pas in die wêreld. U is te groot om in te pas by ons kerkgebou. U is te groot om in Pretoria te pas. Nogtans kan klein mensies met U praat. Here, en as ons met U praat, wil ons vra, Here, skuif berge, skuif bome, skuif krisisse wat voor ons staan. Ons vat die op die woord op nuwe maniere. Ons wil glo, Here, elkeen in ons eie lewe op sulke maniere, dat die hemel en die aarde daarvan sal kennis neem. Ons meld aan vir diens by U. Ons meld aan om opnuut te glo in Jesus se naam. Amen. Kom ons staan en dan sluit ons hierdie ontmoeting dan ook af met ons slotlied. Dankie, François. Laat hierdie vrede in my vloei, want daar is nog een draai liefde vrede.
Se seën en gaan in vrede huis toe. Die genade van ons Heer Christus Jesus, God se liefde, die nabyheid van die Gees is by jou vir altyd. Amen.